Welkom by die week se ANT Wildoorsig. Ek en Franco gesels oor die wanbestuur van nasionale parke en hoeveel skade dit aan ons bedryf maak, maar ook aan ons totale ekonomie. Wat is die oplossing nou vir dit? Dan kyk ek ook na die nuutste familiegroeppryse van die afgelope week. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ons sien dat vlakte wild met 3% gedaal het laasweek, intermediêre wild met 1.5% daal, hoër waarde wild 1% gemiddeld daal, terwyl kleurvariante se gemiddelde prys 0.8% ook afwaarts beweeg week op week. Ons kyk weer na die gemiddelde prys van 'n teel of familiegroep wat dan 'n ram of 'n bul insluit, asook 'n paar vroulike diere en ook die jonger diere. Ons het dan baie goeie terugvoer gekry dat hierdie vir ons 'n baie meer realistiese prys vir die mark aanbied en dink ek ook hierdie gee dan vir ons 'n baie beter idee waar die gemiddelde spesieprys tans verhandel. Familiegroepe onder vlakte wild het springbokke ingekom op R6.728 per dier, wat dan 'n 16% daling is week op week. Rooibokke op R2.924, terwyl blesbokke op R3.231 per dier gemiddeld verhandel het. Gemsbokke staan op R18.144 met blouwillebeeste op R6.413 gemiddeld laasweek. Familiegroepe onder intermediêre wild het Kaapse elande dan verhandel op R19.900 wat dan sywaarts is, terwyl kudu's nou staan op R12.441 gemiddeld. Njalas op R9.637, rooi hartebeeste op R13.223 en Letchways op R9.902 laasweek. Familiegroepe onder hoërwaarde wild het Livingston elande dan gebly op R24.786, Baster gemsbokke of rouens steeds op R27.500, buffels ook sywaarts op R25.714 met swart-wit pense onveranderd op R17.000 per dier gemiddeld. Teelgroepe onder kleurvariante het dan as volg ook verhandel. Wit blesbokke het bietjie hoër geskuif na R4.375, swart rooibokke laer op R15.682 met wit flank rooibokke steeds op R16.556 gemiddeld per dier. Koperspringbokke styg met 14% en staan nou op R3.983, swart springbokke op R2.300 met wit springbokke nou op R8.558 per dier gemiddeld, wat steeds baie skaars is tans. Gouwille beeste wat dan redelik volop op die oomblik is, staan nou op R9.352 met koningswille beeste steeds op R104.445 per dier gemiddeld. Soos beloof gesels ons alweer met Franco vandag. Ons kyk bietjie wat na die parke aangaan en die wanbestuur daarvan en wat ook vir ons 'n kopseer nogal in ons wildsbedryf is. So baie welkom by ons, Franco. Daar's hy. Dankie. Franco, ja, die wanbestuur van ons parke raak nogal 'n kopseer en ek dink die departement is nogal en hulle kry nie die goed bestuur nie. Daar's 'n lack of competency, as ek hier 'n Engelse woord amper kan gebruik. Ja, Johnny, ek stem met 100% saam. Ek was hierdie week weer gesprek met mense gewees oor die parke, oor Noordwes vir parke veral en oor dalk die res van die land. Het ons gesien die Kruger Wildtuin wat ewe skielik nou 'n memorandum teken met die gemeenskappe om deel te word van die bestuur en hulle sê oor die goeders. Toe Kruger Park gestig is, was daar geen gemeenskap om dit nie, maar ek voel dit raak 'n politieke speelbal vir almal op hierdie stadium. Enige park in Suid-Afrika word 'n politieke speelbal. Ek dink, soos jy gesê, die wanbestuur, die mense wat nie bevoegd is om dit te bestuur nie. Is dit ou wat natuurbewaring gestudeer het? Is dit ou wat 'n kennis het om 'n park te bestuur, wat aan kan ek sê, aan hoof van die park staan? Ek glo baie min van hulle bestaan wel so. En ek voel amper, as ek mense die politiek rondom dit nou gaan sit, John Steenhuisen wat by landbou amper hierdie departement geërf het, en hulle onvermoë om te kan enige besluite te neem. En wil die ou kamp nie amper in dieselfde bootjie op hierdie oomblik nie? Ek dink ek wil nie sy skoene aan hê op hierdie stadium nie, want hy word baie fyn dopgehou, maar ook die manier hoe hy goed hanteer. Ek dink altyd hy probeer oop en mense wys wat hy doen en die goeie daarvan is om weg te beweeg van 'n plaaseienaar of 'n wildteeler af, om, kan ek sê, die groen gedeelte ook probeer gelukkig stel. So ek dink dis nie 'n maklike job wat hy op hierdie stadium het nie. Maar ek dink die rondom hulle, die politieke ouens om hulle, aanstellings, maak dit vir daai mense moeilik. Ons het dit al hoeveel keer gesê. Ons sit nou weer in 'n verkiesingsjaar, plaaslike verkiesing. Dit gaan nie goed met die ANC nie, dit gaan nie goed met enige politieke party nie. Die DA jaag net aan hoe ver hulle gaan met uitlatings wat hulle maak, onskuldig of grappig wys. Dit maak nie saak nie. Dit is sensitiewe goed. As jy gaan kyk, daar's boere wat regtig swaar kry daar buite.
back and claw word nie hanteer soos dit moet nie. Die wildboere op hierdie stadium, die buffelboere is baie bekommerd oor wat gebeur met hulle kuddes. Daar is nie antwoorde vir daai goed nie. En hoe meer jy uitreik om antwoorde te kry, hoe meer antwoorde kry jy. Hoe meer kry jy sulke halgeweerskote. Maar ons doen dit. Ja. Maar op die eind van die dag, die ou wat sy sak dit raak, kry nie antwoorde nie en dis my probleem. Jy het gepraat van al die verskillende provinsies met verskillende wetgewings wat ook nogal 'n groot probleem is. Jy het iets van Mpumalanga of Limpopo gesels nou. Ja, so ek sê Limpopo laasweek 'n ewe skielike ding uitgekom. Gelukkig WRSA beklei dit op hierdie stadium of het vir ons gesê daarvan. Normaalweg het jy 400 hektaar, dis nou maar die norm wat ek weet nie hoe dit daarby uitgekom nie, dis 'n ding wat nog jare terug bepaal is. Jy moet 400 hektaar hê om wild te teel, byvoorbeeld kameelperde en buffels maar al daai goed word in kleiner kampe nou geteel. Maar jy het nog altyd 'n permit gekry. Nou het Limpopo omgedraai en sê maar jy moet ewe skielik 'n impakstudie doen as jy onder 400 hektaar het. So dis vir iemand 'n koek te gee, maar jy gaan al die koek weer terug. Jy gee vir 'n kind 'n sweet en maar gaan jy die sweet terug. Jy het hom toestemming gegee om te groei, maar ewe skielik verander jy net. En dis die probleem wat ons het met die 9+1 stelsel. Nasionaal word daar wette gemaak en elke provinsie kan dit implementeer of versterk. Ek kan nie verswak nie, ek kan dit wel versterk om by nasionaal in te skakel. En dis die mag wat ons het. Soos jy kyk as ons kyk na Noordwes se permitstelsel wat verander het. Hierdie goed wat in Limpopo uitkom. Ander provinsies heeltemal goed, heeltemal anders te hanteer. En ek dink ek sê dis wat ons gesmeek het vir Willie om met ons dit te kon bespreek en ons kom nie daarby uit nie, verstaan? Hoekom kan nie net een sentrale stelsel wees nie? En ek is nog steeds ernstig op pad met hierdie ding. En ek het nou dag vir ons gesê van Limpopo en van WRSA, is dit nie tyd dat ons daai hofsaak nou doen? Is wild nou privaat besit of behoort dit aan die staat nie? Want almal sê dis privaat besit, maar jy het geen handelsreg in daai ding. Jy het 'n brief nodig vir almal of toestemming om enigiets te doen met wild. So dit is nie privaat besit nie. Volgens ek die reg terms verstaan. Privaat besitreg mag jy besluit en ons mag nie besluit oor ons eie goed nie. Ja, dit is 'n groot probleem en mense wil net as jy nou 'n plaas in Noordwes het en in Limpopo het, dan het jy daai twee plase so verskillend bestuur, aangesien dit twee verskillende amper wetgewings is waaraan jy moet voldoen. Dit is so, as ek sê, hierdie een het daai volgens 'n rekenaarstelsel, daai een volgens 'n papierstelsel kan ek nog basies sê. So ja, dis moet sê, dit is vir my die kopseer op hierdie stadium. Mense sê ons het lankal gesê terug te gaan na die regering toe wat die parke moet bestuur. Die parke word nie bestuur nie. As ek jou gesê het van die Noordwes stelsel wat hulle my kom vra het vir ondersteuning, dan sê ek kom ons bou 'n gemeenskapsding of nie 'n venture. Ons doen dit maar venture tussen privaat en die staat. Hulle wil dit nie toelaat nie. Want die wat die besluit moet neem, wil nie die besluit neem nie, want as kom sê dit voldoen seker nie aan wie vereistes of wat ook al nie. Maar as ek sê mense kom vra my blaans my plaas om 'n trekker te gebruik, dan sê ek vir hulle ons kan kyk daarna, maar ja, dis nie altyd moontlik om jou privaat goed vir die staat te gebruik. Jy betaal belasting en dan praat ek met die hoof en sê nee, die trekker is stikkend. Dan praat ek met van parke, sê nee, die trekker is stikkend. Dan praat ek met die parkhoof wat sê wat nie bevoegd is of dalk nie die kwalifikasies het. Die trekker is al 3 jaar terug op 'n veiling verkoop. Wat se kommunikasie is daar? Die parke kan nie groei nie want daar is nie bestuur nie. Daar is die investering van nasionaal af of van die provinsie af om die parke beter te doen. Hoeveel geld kan hy nie genereer nie? Dis hoe parke was self onderhoudend gewees altyd. Nou sit ons met poaching tussen daai goed, met ouens wat honde jag. Ons sit met geen toegangsbeheer nie. As jy gaan kyk na Madikwe, die verwoesting van parke as gevolg van olifantoorbevolking. Nou moet ons almal probeer gelukkig hou. Geen besigheid of organisasie kan bestaan as daar nie besluitnemers is nie. Gewild of ongewild. Jou eie besigheid. As jy elke keer moet vra of jy iets gaan doen, gaan dit nie werk nie. Ja, ek dink mens moet bietjie besluit, maar ons sien net oor die algemeen, daar word net komitees gestig en daar word nie besluite geneem, maar ek dink in hierdie jaar wat ons nou is met die verkiesing wat na die einde van die jaar toe is, gaan ons dalk nou nog meer van dit sien, nog mindere vermoë eintlik om enige besluite te neem. So ek dink die frustrasie rondom hierdie goed kan dalk net meer en meer raak hierdie seisoen of hierdie jaar spesifiek wat ouens net, hulle gaan uitsprake lewer, maar hulle gaan nie wenige deur kan voer nie. En ek het met Roland in laasweek se politieke video ook gesels. Ja, ek dink die onvermoë van hulle om enigiets te implementeer op die oomblik is nogal groot en ek dink die verval oor die algemeen van die staat op die oomblik en ek dink dit spoel nou deur na jou parke toe en die bestuur of van en al daai tipe goed wat. Maar ek wil dit daar los. Kom ons het nou klaar gemou oor dit. Hoe sal 'n mens, ek weet mense wil graag privaat
die privaat sektor inkry. En baie oulike ding wat Roland in die politieke video ook gesê het is, hoe sterker of hoe swakker jou staatsdepartement is, hoe sterker raak jou privaat sektor om steeds dienste te doen. So jou privaat sektor 10-10-1, en ons het dit in landbou ook gesien, is baie sterk op die oomblik. Ons het 'n baie sterk sektor. So hoe kan 'n mens amper mens moet daai ouens eintlik betrek om hierdie parke dan beter te bestuur? Ja, ek dink dis die oplossing. Maar weer eens jy sê, jy kan jou privaat sektor so sterk soos jy maak soos jy wil. Hulle het nie besluitnemingsreg of afdwingbaarheid nie. So jy kan binne in 'n dorp die beste organisasie hê wat baie reg maak. Maar as die munisipaliteit hulle nie gaan ondersteun nie, gaan jy vasbrand ergens. Hulle gaan vir jou sê, maar as jy daai pothol regmaak, hou ek vir jou verantwoordelik vir die res van die pad se tot niet gaan, verstaan. So daai is, ons sit nie met die besluitnemingsreg of die reg om dit af te dwing nie. En dit wat dit moeilik maak van die privaat sektor. Maak nie saak hoe groot raak dit nie. Die gemeenskappe kan besluit, luister of die privaat sektor, ons gaan hierdie park regmaak. As die parkeraad nie vir jou toestemming gee om dit te doen nie, wat kan jy doen? Niks nie. En onthou, parke is 'n publieke perseel. Dit behoort aan die publiek, behoort aan elke belastingbetaler. Elke mens in Afrika het 'n reg tot 'n park toe. Maar almal vra toegangsfooi om daai plek te onderhou. Maar daai plek word nie onderhou nie. Waar gaan daai finansies heen? Ek dink ons sit met 'n oorkapitalisering van mannekrag wat te veel betaal word vir die werk wat gedoen moet word. So daar is nie geld vir onderhoud nie. Want hierdie ouens moet eers 'n salaris kry. En ek dink almal moet 'n geldjie kry en waarde kry vir wat hy doen. Maar ek dink dit ons strukture, munisipaliteit, enige staatsorganisasie op hierdie stadium is oor mannekrag, want dit gaan oor werkskeping, dit gaan oor al hierdie goeters. So dit is my probleem, die geld is daar om hierdie goed reg te kry, maar die wil om dit same te doen, dis nie daar. Franco, dit al gelaat, ek wil gou hoor, wat sien jy in die mark met die veilings op die oomblik, pryse, met die jagmark wat nou lekker aan die gang is, waar sien jy pryse op die oomblik heen gaan? Ja, ek dink ons is daai wat ons laasweek begin doen het van die familiepakkies, het vir ons het baie goeie terugvoer daaroor gekry, so ek dink ons is opgewonde daaroor. Dit is meer 'n markriglyn, ek dink ons is redelik in 'n sywaartse mark op hierdie stadium, nie op of af baie nie. Sekere diere het nog steeds goeie aanvraag. Miskien die veilings wat plaasgevind het laasweek het baie goeie pryse gekry. Ek dink amper daar's 'n mate van toename in sekere spesies, maar weer eens dit gaan oor beskikbaarheid van diere. Die ouens wil dadelik die diere hê. Is dit ook die veilingsprys dalk so 'n bietjie hoër as wat die ouens op die oomblik vir die jagmark kan kry? Definitief, onthou net die is half in 'n groeiende fase nog. Die ouens investeer nog, so hulle is bereid om meer te betaal op 'n veiling as wat hulle amper op die jagmark kan. Dis wat jy sê. Nou sit hy met die jagters wat op pad is of in die kamp is, wat ons laas ook al gesê het. So hy moet daai diere hê. So hy gaan dalk 'n paar rand verloor op die aankoop van die diere, maar hy kry dan nog, kan ek sê, 'n akkommodasiefooi of 'n dagfooi of 'n jagfooi of 'n bakkiefooi in wat dit half subsidieer op hierdie stadium. Maar ek dink definitief die diere wat daar is daar tekort aan, sekere manlike spesies. Want die ouens sit met die Amerikaners veral wat inkom om daai goed te jag. En die ouens ry ver al om sekere spesies te jag. So ek dink dis 'n ding wat ons al gepraat het oor, is oor die outfitters wat ry om plekke te gaan jag, want hy het nie meer genoeg van sy eie nie. En ek dink dit skep ook 'n geleentheid in die toekoms vir probleme. Ek weet nie, ek hou nie daarvan as ek gaan jag op ou se plaas en nou 20 km ry soontoe en daai ou nie. As 'n Amerikaner elke oggend moet 6 uur opstaan om by 'n ander ou te gaan jag, dink ek skep dit ook 'n probleem, gaan dit 'n probleem skep. So ons moet kyk na daai mark ook, maar dit gaan maar oor die beskikbaarheid van sekere spesies. Hoekom veilings baie goed doen op hierdie stadium. As hy dier daar is, kan hy hom koop en hy weet hy kan gejag word. So. Ag, dankie Franco, ek waardeer. Dankie vir jou tyd vandag. Kom ons hoop daai bestuur van die parke kan wel bietjie beter geskied, maar ja, kom ons hou duim vas. Mense is maar 'n bietjie skepties as 'n mens na die track record kyk van wat dit is, maar ons hoop regtig einde van die jaar se verkiesing kan ons dalk so 'n bietjie verandering sien en dalk 'n verbetering hopelik sien. So ons hoop regtig daar's verbetering. Maar baie dankie vir jou tyd, Franco. Dankie. Ja. Baie dankie dat jy die week ingeskakel het. Skakel gerus in volgende week wanneer ons weer vir die nuutste nuus en pryse in die wildsbedryf van Suid-Afrika bring. Tot volgende week.